Wat as? Nandi sit op die blou trappies voor haar huis. Sy wonder: Wat as jellyboontjies jou regtig hoog kan laat spring? Dan kon jy met een groot sprong by die skool wees. Wat as bokke en hoenders kon praat? Sou hulle goeie grappies vertel? Wat as huise vuurpyle was? Dan kon jou gesin op die maan gaan vakansie hou. Wat as niemand ooit hoef kos te maak nie? Wat as aandete net op die tafel kan verskyn en dit altyd jou gunsteling was? Wat as ysstokkies nooit sou smelt nie? Dan sou hulle die hele somer hou. Wat as die prente in boeke om jou kop kon vlieg terwyl pappa vir jou lees? Wat as my pink reënstewels toorkragte gehad het? Dan kon ek vinniger hardloop as my ou boet. Wat as ek my oë styf kon toeknyp en... Nandi, wat doen jy? Vra Nandi se ou boet. Nandi sit terug teen die trap met 'n breë glimlag op haar gesig. Ek wonder sommer, sê sy. Fluit, fluit, my storie is uit. Akkerblaar, my storie is klaar. Totsiens, maatjies.